Hierdie week op Maatband gaan my onfikse lyfie die mas probeer opkom as ek Adventure Bootcamp uitprobeer. Ons kyk na CLA om te sien of dit ons kan help om van die dieetwipplank af te klim. En as jy slapelose nagte het oor menopause, dan gaan Margaret Roberts vir ons idees gee om daai simptome drasties te verminder. Dis Maatband Vrydag 5:30 net op Kyknet. Maatband word met trots geborg deur Sendo Wonder.